Bed 7 scheringsvideo's vir prinsessies wat TLC benodig, week 17. Mag jy elke dag aanpak met die weter dat jy het een grys bubble of epic proportions rondom jou. Dis wat het beteken om een kind van God te wees. Dit beteken nie dat God verwacht van jou om perfect te wees nie. Hy weet jy gaan foute maak. Hy weet intedeel precies wanneer jy foute gaan maak. Maar hy is nog steeds so lief vir jou. Selfs al maak jy fout, jy is nog steeds in die grys bubble of epic proportions rondom jou. Hy sal jou beskerm. Net soos wat God vir Abraham beskerm het, selfs al het hy fout gemaak. Selfs het hy twee keer vir konings gejok vanuit die punt van vrees en gesê dat Sarah is eindelijk sy sissie. Het God om beide kere geseën, met soveel welvaart, met soveel rijkdom, al het hy gejok. Mag jy ook hierdie grys bubble of epic proportions sien en ervaar op betastbare driedimensionele manifestasie tipe van seëning hierdie week. Mag God jou seën ten spyte van die foute wat jy maak. En mag jy die grys, die genade, ook extend oor jouself, jou liefste prinsessie. Vergewe jouself vir die foute wat jy al reeds gemaak het. God het jou reeds vergewe. Moenie so hard wees op jouself nie. So kom ons gesels 'n bietjie oor bubble wrap. God gee vir ons die opdrag om ons hartjies te beskerm, maar somtijds beskerm ons dit nie so mooi nie. Want ons weet nie hoeveel ons hartjies werd nie. Wanneer ons trek, trek ons alles waardevolse besittings toe in bubble wrap. Die minder breekbare en minder waardevolle items plaas ons sonder bubble wrap in 'n boks. Dalk besef jy nie hoe breekbaar jy is, en dalk besef jy ook nie hoeveel jy werd is nie. Hierdie is 'n Villa Roy en Boog koppie. Dit is baie duur. Ek het al gehoor dat 'n piering in Sandton kos R700. En dit is van die duurste porselein wat ek nog ooit gehoor het van. Dis jy, liefste prinses. Jy is nie 'n Mr. Price koppie nie. Nee, jy is duur gekoop met die bloed van Christus. Jy is die Villa Roy en Boog koppie. Dit is my gebed vir jou. Mag God eerstens vir jou wys wat is jy werd, omdat jy in Christus is. En tweedens mag hy die bubble wrap kom omdraai om jou te beskerm. Ons is ook besig om te trek hier op aarde. Ons finale destinasie is die hemel. Maar intussen tyd mag God jou beskerm in sy bubble wrap. So selfs al ry die treklorry 'n bietjie te vinnig, want Jesus het beloof dat die storms gaan kom. Selfs al ry die bestuurder onverantwoordelik, dat jy nie sal skade opdoen nie. Want jy is veilig in die bubble wrap. Net as wat Daniel se drie vriende sonder enige skade uit die vuuroond uitgeklim het, hulle klere het nie eens na rook geryk nie, mag jy so ongedeend uitkom uit enige situasie uit. Selfs al gooi iemand 'n belediging na jou toe, net as wanneer die bestuurder dalk 'n bietjie te vinnig ry, mag jy ook sonder enige skade daar uitkom. God is nie die God van skaarsheid nie, hy is die God van oorvloed. Kyk hierdie pragtige buffet van lekkerte. Net so glo ek ook, dat wanneer ons na God toe hardloop vir 'n oplossing, vir 'n antwoord, sal die generous God van oorvloed vir ons so 'n pragtige buffet opsie aanbied van oplossings en van geleenthede hoe om ons lewens te verbeter en langer en lekkerder te loop in sy oorvloed. Mag jy dit vandag so sien. Soos hierdie toneel vanuit SITC, dalk het jy nie die perfekte papa figuur gehad nie. Ek bid nou vir jou volkome restaurasie en genesing vir al die fondasieverhoudings in jou lewe. Dawid skryf dat sy eie pa en ma het hom verwerp, maar God het hom aangeneem. Net soos wat God in die gap gestaan het vir Dawid, mag God ook in die gap kom staan vir en sy volkome restaurasie en vernuwing kom uitstoor op al ons gebroke fondasieverhoudings. Later that night, I got to thinking about fathers, or the lack of them. Some say a daughter's relationship with her father is the model for all her subsequent relationships with men. Is that just pop psychology, or is there some truth to it? And if you were given a less than perfect model, does it mean a life of less than perfect relationships? I couldn't help but wonder, how much does a father figure?